Welkom, hier is heel wat interessanthede om te sien. Vanaf die lek in die tas wat in 1964 in Boksburgmeer gevind is, Daysie de Melker, Ida Blackjack en president Jan Brand, tot vlieënde pierings, piramiedes en die grootste grot op aarde. Ons gesels oor mythes en legendes soos die verlore stad van die Kalahari, eenhorings en waarom hekse op 'n besems rondvlieg. Het jy al ooit van Armse kalender of die Beverly klok gehoor? Wat van Carolina Olsen of Charles Hatfield, die reenmaker? Wat is die Motilla del Azuer en waarom 'n wurm in jou tequila? Hoekom het jy weerlig nie ligtelik opneem nie? Het jy al ooit aan 'n klein huisie resies of 'n bedren deelgeneem? Op hierdie kanaal gesels ons oor al hierdie onderwerpe en meer, heel wat meer. Teken in op die kanaal en lewer kommentaar sodat dit waarin jy belangstel ook hier bespreek kan word. O ja, en spooke, hier is ook spookstories.